Hallo vriende. Ons is nou dat die mis het nou hier oor gekom oor Jacobsbaai. Dit lyk baie misterieus. Hoe nog die aswels, die seemeeu daar in die agtergrond ras. Soos ek maar weer altyd sê, wees 'n bietjie rustig. Ek is nou weer terug, kom sluis ons na so 'n bietjie musiek. Always find joy in the smallest of things. That is what we found in you. Oh. You are joy. Never give up when the going gets rough. Hope is everything you need. Oh, you are hope. Oh, you are hope. And don't forget you're not alone. The Holy Spirit won't guide you on. The journey, child, will never end. Once your heart's been marked by a love for Him, the smallest of seeds grow the largest of trees. You just have to believe. Oh. Jou faith. Daar sien ons weer terug. Dan kan ons weer so 'n bietjie verder gesels. So ek het julle gesê, die mis het opgekom hier. Ons raak so 'n bietjie hier, nog karre wat byre hier, maar ons gaan nou nie daan steur nie. Ons hou baie van Jacobsbaai en baie dankie vir die ondersteuning wat ons so van julle ontvang. Almal wat ons terugvoer gee, baie dankie vir positiewe terugvoer. En as jy negatiewe terugvoer het, hou dit maar. Ons wil dit nie hoor nie. Maar baie dankie vir julle positiewe terugvoer. Paulus is nog steeds besig om 'n brief te skryf aan die gemeente nadat Epafras aan hom verskyn het, of ons by hom kom kuier het, om vertel het van so 'n paar uitdagings. Verlede week het ons 'n bietjie gekyk na by hulle raad gee en sê hou net by die Here Jesus. Soek net waarheid by God. Oppas vir die dwaalleringe. Lyk dit so asof Paulus, wat ook nou sommer die spreek weer woordelik 'n mikrofoon het, gaan aan en gee hulle nog so 'n paar wenke vir die gemeente. Die raad wat hy vir hulle gee is so spesiaal as ons dink aan Adam en Eva, waar al die dinge skeef geloop het en waar dit begin het, waar Adam vir Eva verraai en hy gooi hom in die bus in en hy sê dit was nie ek nie, dis eintlik maar sy, en hulle sukkel maar om hulle self te vind rondom hierdie sonde wat hulle gepleeg het, rebellie teen God. Sê daar in vers 13, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos jylle, die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat jy tot, en hy gebruik hier die woord, tot volmaakte eenheid saambind. Is dit nie 'n mooi woord? Soos 'n teenstelling teenoor wat Adam met Eva gedoen het en na verdeeldheid gekom het. En veral waar die Here sou sê hulle sou een wees, het dit gebreek. En hier in die Here Jesus Christus sê hy kom bind ons om weer een te wees. Is dit nie kosbaar nie? En dan nou mooi woorde, vergewe mekaar. Sorg dat ons in 'n eenheid saamgebind word, want dis waar ons krag gaan kry. As 'n ooit 'n pa en 'n ma se wat hoop het op die geluk en die waarheid in 'n gesin en die krag in 'n gesin en die samehorigheid van 'n gesin is wanneer 'n pa en 'n ma saam staan. Pa en 'n ma saam staan is daar vrede in 'n gesin en is daar sekuriteit in 'n gesin en is daar vertroue in 'n gesin. En ook rondom die kinders, die gesin saam wees, kom ons staan saam. En dan gebruik hy goue woord daar. Ons is gebroke mense, ons maak foute, ons maak mekaar seer. Dis mos nou waar 'n gesin gaan. Daar's nooit regtig, daar's nie 'n belofte van altyd vrede nie. In ons gebrokenheid maak ons mekaar seer. Maar dan die goue wenk. Vergewe mekaar. In daardie vergifnis wat die Here Jesus vir ons aan die kruis bewerk het, waar hy gesê het, Vader vergewe hulle, het hy vir ons 'n versoening gebring, soos ek reeds in die eerste gedeelte vir julle gesê het, tussen ons en die Vader. En daai versoening kom tussen ons ook. Weet jy waarom is hierdie boodskap miskien vandag op ons agenda nie? Maar een van die dinge wat ons moet leer is ons mekaar meer leer vergewe. Mekaar verdra, dominee Johan gebruik altyd die term, kom ons verdra mekaar. Kom ons wees sterk in ons emosionele volwassenheid, geestelike volwassenheid. En ons verdra en vergewe mekaar. Mag die Here vir jou seën. Ek het baie mense en baie dinge waarna ek dink as ek praat van vergifnis en verdraagsaamheid.
is alleen in die Here Jesus Christus is dit moontlik terwyl die Heilige Gees deur ons werk om liefde vir mekaar te gee waarvan hy praat ek hierdie kosbare liefde. Kom ons bid net saam. Here, dankie dat u vir ons in ons onvolmaaktheid kom ontmoet, aan ons harte kom raak en vir ons kom vergewe, laat ons kan opstaan en nie toelaat dat die rebellie in ons harte en die vlees ons te mekaar maak en ons lewens donker maak nie. Dankie dat u vir ons oplig en vir ons vrede gee, juis in vergifnis en die versoening wat u in die Vader vir ons bewerk het. Nou bid ek vir almal wat luister na hierdie video. Ek weet nie of daar iemand is wat hulle moet vergewe nie, maar mag dit wees dat almal wat luister na hierdie video en hierdie dag van bitterheid ontslaa sal raak. Onvrede, onmin, verdeeldheid. Wat miskien aan hierdie dag gesin in mekaar sal vind, en ek weet ek moet iewers 'n telefoon optel om iemand te bel en te vra asseblief vergewe my of ek vergewe jou. Mag die naam groot wees weer wanneer ons die naam aanroep as die een wat vir ons kom leer van ware liefde. Liefde waar ons een word, waar ons saam staan en verstaan wat beteken om liggaam van Christus te wees, ook in ons huisgesinne, ook in die wêreld, Here, waar daar mense is wat lief is vir u en ons is lief vir u. Kom ons bring ons by mekaar dat ons saam ook erken ons is liggaam in die kosbare naam. Al die eer behoort aan u. Amen. Amen. Mag die Here vir julle onderneem in hierdie week. Mag ons nader aan die Here Jesus beweeg. 'N kosbare gedeelte hier in Kolosse of Kolossense. Maar dit so mooi uitgespel word. Dis die antwoord. So waar daar verdeeldheid is, kom ons gaan soek vrede by die voete van die Here Jesus. En ons vra dat hy vir ons een moet maak, veral deur vergifnis en die versoening wat hy vir ons bewerk het. Die Here seën vir julle in hierdie week. Mag jy sy kosbare teenwoordigheid beleef en ervaar en hou aan om mekaar te vergewe. Wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Totsiens. Tot ons die voorreg het om volgende week weer mekaar te kom. Isn't he